'N Loflied. Ons lees vanoggend Habakuk 3 vers 1 en 2. Jare gelede, voordat die finansiële krisis die mat onder ons uitgeruk het, het ons 'n boshuisie gehad in die wonderlike vakansiedorp Marlot Park. By een geleentheid het die Laagveld gebuk gegaan onder 'n knellende droogte. Lentetyd kon ek en Mosbolletjie ons verlange na die bos net nie meer hou nie en ons skakel vir Dirkie om ons boshuisie vir ons gereed te kry. Dirkie is ons agent. "Hoe gaan dit?" vra ek sommer uit gewoonte uit vir Dirkie. Ek moes seker nie gevra het nie, want toe bars sy sommer in trane uit. Sy snik jammerlik oor die verskrikking van die droogte en hoe die diere so verskriklik swaar kry. Daar's niks kos in die veld oor nie en die diere is besig om op strepe te vrek van die honger. Die veldwagter het al gedreig om al die rooibokke uit te skiet, want so kan dit nie aangaan nie. En waarom het hulle dan so ly oor ons mense so sondig lewe, wou sy weet. Dis alles ons skuld dat die Here die hemel toehou en dat die reën nie wil kom nie. Kyk net na ons land en al die verskriklike dinge wat hier gebeur. Kyk net hoe lewe ons. Hoe kan ons ooit verwag dat die Here ooit weer vir ons reën sal stuur? Ons verdien dit nie. Maar die arme, onskuldige diere, ai tog. Maar geen droogte hou my uit die bos uit nie. En ons vat die pad. Ek skrik as ons die Laagveld sien. Ek het nooit besef hoe erg die droogte kan wees nie. Ek stap verwese deur die barre veld. Klippe knars luidrigtig onder my skoensole. Nêrens is daar 'n enkele grasie te bespeur nie. Net die kaal, klipperige grond. 'n Verskriklike stank tref my. 'n Naar kol op my maag dreig om my te oorweldig as ek op 'n rooibok se karkas afkom. Dis lente, maar selfs in die bome is daar nog nie 'n stukkie groenigheid te bespeur nie. Die spookgeraamte van 'n rooibokram skarrel halfhartig weg, sy oë dof en leeg. Hoe lank nog, Here? Hoe lank moet ons nog so ly, bid ek? Ek gaan sit teen die skurwe stam van 'n knoppiesdoring. Hoe kan daar ooit weer lewe voortkom uit hierdie barre, kliphard gebakte, morsdooie grond? Ek voel moedeloos en ek dink, menslik gesproke, is dit totaal onmoontlik. Die volgende oggend steek daar 'n salatiwind op. 'n Vuurwarm noordewind wat alles wat nog effens lewe het totaal verskroei. Ek word beroof van my asem, my longe brand. Kan hierdie dorre veld dit nog langer verdra? Sal hier na dese ooit nog enige lewe oor wees? Laatmiddag is daar skielik 'n windstilte. Dit is asof die geraamtes van die bome in afwagting stil staan en luister. Daar's nêrens 'n sweempie van 'n beweging nie. 'n Ongemaklike doodsheid hang oor die hele Laagveld. Dan sien ek in die suidooste eers net 'n ou klein wolkie en dan bou 'n swart wolkbank op. Dit maal en kook in die hemel en die wind begin stadig draai. Oral word die lug gevul met wolkies wat saam koek om reuse massas swaar swanger wolkbanke te vorm wat verwoed voortstorm op die hemelgolwe. Die lugruim is swaar gelaai met elektrisiteit En dit rammel en dreun sodat jy dit hier diep, diep, diep in jou binneste kan voel. Stelselmatig bou die spanning op totdat swaar donderslae oorverdowend deur die bosse weer galm, oor en oor en oor, en dan val die eerste swaar reendruppels op die dorre aarde. Stof spat op as die water die dooie aarde tref. Skielik word die sluise vol oopgetrek en in strome kom die watermassas uit die hemel gestroom. Die volgende dag reën dit weer en die dag daarna, totdat die eers dorre aarde deurdrenk is met lewegewende water. Slegs enkele dae na die eerste reëns kry daai barre rooi grond 'n groen skynsel. En 10 dae later is die ganse veld getooi in 'n lowergroen tapijt. Die aaklige droë deurmekaar takke van 'n mopani granaatbos bars oop in 'n vrolike geel massa blomme. Die rooibokke huppel en spring oor die splinternuwe veld en daar's 'n lied in my hart. Habakuk begin sy boek met 'n swaar versigtiging. Hoe lank nog moet ek om hulp roep voor U hoor, Here? En skielik verander hierdie klaaglied in 'n loflied. Vir langer as 'n week het ons geworstel met neerdrukkende dinge wat Habakuk vir ons beskryf. Maar nou sien ons die ander kant, die jubelkant. Habakuk se wanhoop verander in hoop en hy gaan die toekoms tegemoet met 'n lied in die hart. Habakuk het die geheim van die nogtans geloof ontdek. Hy besef dat God getrou is. Hy het gister gesorg vir my, vandag doen hy dit en verseker sal hy dit môre steeds vir my sorg. Hoofstuk 3 is 'n gebed wat hy sing, 'n loflied vir die Here. Dis egter nie 'n eenman lied net vir homself nie, maar hy betrek ook die koorleier en daar kom snare spel saam met die lied. Dus word die loflied 'n gemeentelied. Inderdaad, sing ons vandag nog steeds hierdie selfe wonderlike lied in die kerk. Al sou dan ook die vyeboom nie bot nie, dan sal ek juig, my redder en my God, hoe groot is U. Wanneer Habakuk hierdie loflied sing, word hy vervul met ontzag oor al die dade van die Here. Nou beskuldig hy nie meer die Here dat hy nie luister nie, maar hy val in aanbidding voor die Almagtige neer. En terwyl hy bid, onthou hy die Here se groot verlossingsdade. Habakuk wil hê dat almal saam met hom die grootheid en die almag van God gedenk. Kom ons bid. Here, saam met Habakuk wil ek voor U neerval in aanbidding en my hande ophef tot U, want U is groot. U is almagtig. Amen.